Goeiemôre maat, dis lekker om weer saam met julle te kuier op hierdie oggend waar ons al voel dat die winter elke dag so bietjie nader skuif. Ons staan moeiliker op en die ander word dit sommer vinniger donker, maar dis lekker as ons so kan saam kuier en vanmôre weer in die woord van ons Here in die Bybel leer hoe hy ons elke dag help en wat hy elke dag vir ons wil gee. Ons gaan vanoggend maat saam lees weer een van die profete boeke. Dis in die Ou Testament. En die profete het altyd vir die volk, vir die mense van die Here vertel wat nodig is en wat hulle elke dag moet doen. Maar voor ons saam lees, kom ons sit net so dan, bid ons saam. Onse Vader in die hemel, baie baie dankie Here vir elke nuwe dag en vir alles wat U vir ons gee en dat U ons elke dag oppas en beskerm en bewaar. Dankie dat ons nooit hoef bang te wees nie Here en dankie dat U ook kyk na die mense in die hospitale en almal wat siek is. Ons weet dat ons nou ook 'n moeilike tyd het en dat ons nie elke dag verstaan nie. En dan is dit so lekker dat U vanoggend weer vir ons gaan wys, Here, hoe ons moet lewe. Lei ons vandag en pas ons op en dankie. Baie dankie Here vir alles wat U vir ons gee. Om Christus naam. Amen. Maats, kom ons vra vir papa en mama as hulle naby is of as jy alself kan, gaan dit lekker wees. Ons blaai na die profeet Jesaja, hoofstuk 26. Dit is so amper in die middel van die Bybel as ons wil oopmaak. Jesaja 26 en dan gaan ons saam lees van vers 1 tot en met vers 16, tot by vers 16. Daar skryf die profeet: "Daar kom 'n dag wanneer hierdie lied in Juda gesing sal word. Ons het 'n sterk stad, God beskerm ons met mure, met 'n vesting. Maak oop die poorte, dat die nasie wat gered is, kan ingaan. Die nasie wat aan God gehoorsaam is, en wat op hom vertrou. Gee aan hulle vrede en voorspoed, Here, want hulle het hulle vertroue op U gestel. Vertrou altyd op die Here, want die Here God is 'n veilige toevlug. Hy bring die wat in hoë vestings woon, af grond toe. Hy gooi hulle hoë stadsmure om. Hy maak dit gelyk met die grond en laat dit lê in die stof. Hulle sal onder die voete vertrap word, onder die voete van onderdrukkers, die armes sal op hulle trap." En hoor nou hierdie mooi woorde: "Die pad van die regverdige is regheid. U maak sy pad gelyk. Ook wanneer U straf, Here, vertrou ons op U. Ons wil U naam eer en U aanroep. In die nag smag ek na U, in die môre vra ek na U wil. Wanneer U die aarde straf, leer sy inwoners wat geregtigheid is. Daar word goed gedoen aan die goddeloses, maar hulle leer nie, want geregtigheid is nie. Hulle verdraai die reg en erken nie die mag van die Here nie. U staan gereed om hulle te straf, Here, maar hulle steur hulle nie daaraan nie. Laat hulle ondervind dat U vir die volk opkom. Laat die pogings van hierdie teestanders van U misluk. Laat vuur hulle verteer. U regeer in vrede oor ons, Here. U doen alles vir ons. Behalwe U, Here, ons God, het ander konings oor ons geregeer. Maar ons wil net U naam onthou. Hulle is nou dood en sal nie weer lewe nie. Hulle gees sal nie weer opstaan nie. U het hulle gestraf en uitgewis. U maak dat niemand meer aan hulle dink nie. Here, U het U volk meer laat word. U het hulle meer laat word en hulle landsgrense uitgebrei. So het U U mag getoon. Here, in hulle nood het hulle toevlug tot U geneem. Toe U hulle met swaar kry gestraf het, het hulle U aangeroep." Ons lees tot hier toe maats en nou kom ons agter dat die profeet Jesaja vir ons vertel van die volk van die Here, wat hulle elke dag gedoen het en hoe hulle gelewe het. Ons het gehoor hier in Jesaja 26 is daar twee groepe mense, die mense wat hulle eie pad geloop het en nie na die Here geluister het nie, en dan was daar weer die ander mense wat na die Here geluister het. En nou wil ons hoor watter een van daardie mense is ons. Die mense wat nie na die Here geluister het nie, het hulle eie pad geloop en ons kan amper sê hulle pad was so stikkend soos hierdie pad in die prentjie. Dit was nie 'n lekker pad om op te loop nie en 'n lekker pad om op te ry nie, want dis vol gate en slaggate en dis nie veilig nie. En nou wil ek sommer vir julle vra, as julle nou moet kies,
Wil julle op so stikkende pad ry of wil julle ook 'n mooi, lekker pad hê wat ons op kan ry? Die wat nie na die Here luister nie, se pad lyk so. Maar dan as daar van ons is wat na die Here luister, as ons sê, Here, ons wil nie op so 'n skewe pad loop nie. Ons wil 'n gemaklike pad hê wat lekker reguit loop sodat ons sommer veilig kan wees en lekker daarop kan ry. Dan weet ons dat U vir ons sê, ons moet by U voete kom sit en ons moet luister. Ons moenie soos die konings wat ons in Jesaja gelees het, wegdraai en ons eie pad gaan loop nie. Nou wonder ons, hoe gaan ons maak om ook so mooi reguit pad te kry waarop alles lekker maklik kan loop? Ons wonder of ons self ene moet bou, maar dan kom ons agter, dis baie harde werk. As ons self 'n pad moet bou, het ons dalk nie eens die goeders om mee te bou nie. Ons weet nie eens hoe om te maak nie en dis harde werk. En nou wil ons baie keer ons eie paaie bou, maar ons kry dit nie altyd reg nie. En dan hoor ons in vers 7 dat die Here sê, hy gee vir sy kinders, vir sy volk, 'n pad wat reguit is. Hy maak die pad gelyk. Kyk hierdie stootskraper, hoe plat maak hy alles. Nie soos hy stikkende pad van nou nie, maar 'n pad waar ons lekker kan ry en weet, ons kan sommer net maklik loop en op so 'n pad bly. Maar as ons hierdie pad nie self kan bou nie, waar gaan ons so 'n pad kry? Die Here sê, ons moet op hom vertrou. Ons moenie ons eie paaie probeer maak nie. Ons moenie ons eie dinge doen nie. Die geheim van 'n lekker, maklike pad is by die Here alleen. Hy sal vir ons gee wat nodig is. Ons lees so mooi hier in Jesaja 26 dat die Here sê dat hulle wat op hom vertrou, hulle wat na die Here luister, hy sal hulle elke dag beskerm en bewaar. Dink hoe maklik is dit. Die Here sê, ons moet net luister na hom, op hom vertrou en hy sal vir ons die beste en die mooiste pad gee. Maar hy gee nog meer. Die volk het alles gekry wat hulle nodig gehad het. As die vyande hulle aangeval het, het die Here hulle beskerm. En as ons so al hierdie dinge sien wat die Here vir ons gee, wat ons elke dag nodig het, dan weet ons dat hy ons sal beskerm. Hy vat ons vyande weg, hy gee vir ons kos, hy gee vir ons speelgoed, hy gee vir ons klere, 'n huis, hy gee vir ons maats. Ja, alles wat ons nodig kry, gee die Here vir ons. Maar nou wil ek hê julle moet dink, daar's een ietsie wat kort. Ons het nou gesien, ons wil nie op die slegte pad loop nie. Die Here het vir ons gesê, hy gaan ons pad gelyk maak en hy gaan alles vir ons mooi maak. Hy gaan vir ons alles gee wat nodig is. Maar daar kort een belangrike ding. As ons nou hierdie mooi pad kry, dan verander die Here ook ons lewe. En as hy ons verander het, dan gaan ons lekker op hierdie pad kan loop. Dink 'n bietjie, wat is daai een ding wat die Here ook nog vir ons doen? Dit staan daar in Jesaja ook. Ons lees dat die Here ons regverdig maak. Die kruis wat ons sien, laat ons elke keer dink aan Jesus Christus wat op Golgotha gekruisig is, doodgemaak is, sodat ons 'n reguit pad kan kry. Die woordjie regverdig wat die Here ons mee verander, beteken dat hy my hart mooi maak. Beteken dat hy al die lelik en die seer en die donker en dit wat nie mooi is, wegvat. Regverdig beteken dat die Here vir ons sê, ek gee vir jou alles wat nodig is, sodat jy op hierdie pad kan bly, dat jy elke dag kan weet hoe jy by my moet lewe en wat ek van jou verwag. Ons kry 'n pad. Ons het 'n Here wat vir ons alles gee. Hy maak ons regverdig. En nou sê die Here, dit kan nooit verander nie. Daai anker aan die skip, as hy in die water gesak het en hy hak vas aan die grond, dan kan daai skip nêrens heen gaan nie. En nou sê die Here ook, in hierdie moeilike tye wat ons baie keer lewe en loop, dan voel dit vir ons swaar, dit voel of ons sommer nie 'n vashou plek het dat ons sommer kan wegdryf. Maar dan sê die Here, as jy op my vertrou, as jy aan my anker is,
aan my vashou, dan kan niks verander nie, want die Here verander nooit nie. Hy bly altyd, altyd dieselfde vir ons elkeen. En daarom is dit belangrik as die Here vir ons 'n nuwe pad gee, dat ons kan weet, ons kan op daai pad loop. Die Here het ons regverdig gemaak, hy het ons nuut gemaak, hy het ons mooi gemaak met rein harte, sodat ons na hom kan luister. Maar nou moet ons daaraan vashou. As ons daai mooi, gelyk, reguit pad kry wat die Here gee, moet ons nie afdwaal en wegdwaal nie, maar ons moet op daai mooi pad bly, want dan is ons elke dag veilig. Die Here sê dit vir ons, want hy is sterker as enige iets wat met ons gebeur. Hy bewaar ons en hy beskerm ons en hy gee vir ons elke dag krag en genade en hy help ons elke dag om te vertrou en te luister. En daarom wil ons net na die Here luister. Hy is die sterkste, hy die ander konings wat daar in die volk se tyd was, sommer plat geslaan, hy het hulle met vuur verteer, laat wegbrand. Hulle is nie meer daar nie, want hy is die sterkste van almal. Die Here, en dis wat Jesaja vir ons leer, as ons nou saam gaan dink en saam gaan vat, maak ons pad gelyk en reguit. Dis nie meer stikkend nie, kyk hoe mooi lyk so 'n pad wat die Here vir ons voorberei het. Maar dan moet ons nou elke dag bid en vir die Here vra, hou ons op hierdie pad en beskerm ons op hierdie pad en help ons dat ons altyd sal luister as ons op hierdie pad is. Ons sê baie dankie Here, dat U ons pad gelyk maak, dat ons op U moet vertrou en dat U ons elke dag sal beskerm en sal bewaar. As ons hierdie week ingaan, dink ons aan so baie dinge, maar ons is dankbaar dat die Here ons pad reguit gemaak het. Kom ons sê vir die Here nou baie dankie vir alles. Onse Vader, baie dankie Here dat U ons ken en dat U ons vashou en dat U ons bewaar. Dankie Here dat ons elke dag kan sien oral rondom ons. Beskerm U ons elkeen. Dankie dat ons kos het Here. Dankie vir almal wat naby ons is. Dankie dat U ons mense wat die siekes versorg en wat ons oppas ook help. En dankie vir al die familie en almal wat ver en naby is, maar die wat ook by ons is. Laat ons gehoorsaam bly en op U vertrou, want U sterk en U maak ons pad vir elkeen reguit en gelyk. Om Jesus Christus naam. Amen. Maats, 'n baie lekker dag vir julle, 'n lekker week wat voorlê. En ons gesels volgende week graag weer saam met elkeen. Werk lekker hard aan julle skoolwerk. Help vir papa en mama in die huis. En dankie dat ons so bly kan wees dat die Here ons elkeen liefhet.